Wat doen jy as beide jou seun en jou kleinseun vir twee onderskeidelike spanne mekaar in 'n rugbywedstryd moet pak? Dan kyk jy maar net rugby hierdie Brink gesin aan Netwerk 24 verduidelik. Miller Brink van Stellenbosch se seun en kleinseun, Michael en Miller Brink, het mekaar in die Young Guns rugbywedstryd op Koetsenburg gepak. Die twee jong manne speel vir onderskeidelik Maties en NMMU. Dit is die eerste keer dat ek nog gespeel het, so is eerste vir alles. Was baie lekker geweest. Al hierdie resultate na ons kant toe gegaan nie, moet ek sê dat baie goed gespeel. Dit was toch wel lekker geweest. Familie van die veld. Jy sien jezelf niet als sy oom nie? Nee, glad nie. Hy is maar net bossies en neefie. So, hy is net een jaar jonger as ek, so ek gaan nie neer op hom kyk. Ek was ons net nog als gepraat, jy gaan my opa ondersteun, of my pa ondersteun, sy broer sy seun. Wat denk jy vir wie hy geskree? Hopelik sy seun. My pa het seker vir my geskree en sy pa het seker vir hom geskree. Dis moeilik een, hy het seker vir ons altyd geskree, goeie rugby.